Die strategie wat ons volgt is lewe in die lig van geleenthede. Ons moet lewe in die lig van geleenthede. Kobus hier by ons is 'n man wat plaveiwerk doen, of hy reël dit, hy organiseer dit. Kobus lewe in die lig van om mense te kry om plavei by hom te koop. Wanneer hy sien daar's 'n plek wat nie mekaar is, dan maak hy voorstel en sê kom ons doen plaveiwerk. As iemand sê kan jy my help, dan sê hy ja, dis 'n geleentheid vir hy's 'n besigheidsman. Ons is maar so, ons kyk na hierdie geleenthede wat na ons toe kom. Hy sê tree met wysheid op teen die wat buite is, maak gebruik van elke geleentheid. Daar word die verhaal vertel van Hudson Taylor wat met sy manne het hulle sending gaan doen het in China en hulle klim op 'n boot waarop hulle 4 maande op hierdie boot is. En gou het hulle agterkom die manskappe hou vir hulle dop. En die manskappe was later oortuig om deel te neem aan wat hierdie mense ervaar as Bybelstudie en dinge waarmee hulle besig is te sien hoe dat hulle mekaar hanteer. En interessant genoeg hoe dat hulle as Christene die manskappe aan boord gehelp het om te help met al die take ook. Dit het hulle eintlik makliker gemaak want het hulle gesê ons word dopgehou. Hulle sien vir ons. Dis dan wanneer ons in hierdie geleentheid leef dat mense ons sien vir wie ons is en wat ons is wanneer ons tydig en ontydig kom ons aan ons vertel van die Here met woorde soos ons wandel in die uitdaging van geleentheid skep. Nou ja, Dr. Bani het my uitgedaag rondom hierdie geleentheid skep en rondom die gedagte ons moet die tyd uitkoop. Tyd is die belangrikste kommoditeit wat 'n mens ooit kan hê. Moenie tyd mors nie. Moenie tyd mors nie. Ons raak so gewoond aan die gemaksig en die gerief waarin ons is, ons vergeet dat terwyl die Here dit vir ons aan ons opgedra het om uit te dra dat ons nie tyd sal mors wat dit betref nie. Ek wil dit graag gou net ook persoonlik ook maar net noem en ek die manne moet my nou nie kwaalik neem nie. Maar as daar mense is wat ek daar geleer ken het en miskien het jy ook so geleer ken, is hierdie Gideons. Gideons is 'n snaakse nasie. Ek weet nie waar kom hulle vandaan nie. Maar 'n Gideon is ek seker as jy bloed sou trek daar en jy sal dalk nou miskien kyk dat jy sien hoe vloei die Bybel hier uit hulle bloed uit. Johannes 3 vers 16, daar kom hy. Persoonlike gety, dit loop sommer net uit. Hulle dames se Bybeltjie was ook in die sak. En die Bybeltjie wat so in die sak is plaam ons. Hy moet ons uitgedeel word. Wat 'n voorbeeld is hierdie mense nie vir ons rondom die leef in die geleentheid nie. Mag die Here vir ons sien dat ons sy behoefte raak sien in die dinge wat ons doen. Kobus is ook betrokke by kos wat hulle vir die kinders neem daar in die Parel, onder andere dat hulle sulke pakkies vleis, boksies vleis wat hy by 'n plek kry wat dit gee vir hulle en dan kan hulle dit gaan uitdeel. Wanneer Kobus daardie vleis gaan haal en hy reeds gesien het hoe staan daar 200 kinders wat wag vir kos. Hy sien dat hulle 'n paar maande al en hy gaan haal daai pakkie kos daar. Dan as hy dit vat, is dit nie net 'n pakkie vleis of 'n boksie vleis nie. Hy sien hier is 'n geleentheid van 200 kinders wat kan kos kry. En die persoon aan die ander kant van die toonbank sien dit maar net as nog 'n pakkie wat hy aangee. Kobus lewe in daardie geleentheid. Hy lewe in die ondervinding. Alles wat na ons toe kom as ons lewe in die geleentheid is, ons het die hart van Jesus, wat sê, gaan heen en maak disippels, en dis aan my en jou opgedrag.